Hoërskool Waterkloof in Pretoria het vandag behoorlik feest gevier. Dit is nadat hulle vir die vierde agtereen volgende jaar as die top akademiese skool in Gauteng aangewys is. Die skool spog al vir die afgelope 22 jaar met 'n 100% slaagsyfer en 'n 2011 klasgemiddeld van 71,98%. Die minister van basiese onderwys het die skool vandag besoek. Hoërskool Waterkloof se 307 graad 12 wat verlede jaar die nasionale matriek eksamen geskryf het, het altesaam 365 onderskeidings ingepalm. Dis 'n gemiddeld van 2,5 onderskeidings per leerling. Die opgewonde groep leerling het vanoggend al dou voordag seker gemaak hulle name is in die koerant. Maar met die oorhandiging van hulle rapporte was dit duidelik wat elkeen se aandeel was in die skool se prestasie. En om alles te kroon het die minister van basiese onderwys, Angie Motshekga, vanoggend die skool besoek. It's a school of pride. I mean, I was speaking to the principal and he tells me just the basics. Being in class on time, well prepared, but also getting very committed learners, committed parents, committed teachers. Melise de Tooy, verlede jaar se hoofmeisie, is die school se top uitblinker. Sy is ook een van Gauteng se top 5 akademiese presteerders met 'n gemiddeld van 94%. Dit sink nog nie lekker in nie, maar ek is regtig dankbaar. Ek is baie opgewonde. Volgens die skool begin hulle sommer vroeg in die jaar aan grensgevalle werk om te verseker niemand dryp nie. En die skool het rede om trots te wees. Ons trots, dankbaar vir elke geleentheid. En om 'n dag soos hierdie te ervaar saam met die kinders, saam met die skool. Dit is 'n lekker gevoel. Om die top akademiese skool in Gauteng te wees is iets wat Hoërskool Waterkloof sommer ligtelik opneem nie. Hulle gaan nie noodwendig elke jaar bo pronk nie, maar die bestuur is vol vertroue dat hulle 'n wenresep het. Mia Willemse, Enies, Pretoria.